So vandag. Wat gaan ons maak? Cookies. Nee, ons gaan nie cookies maak nie, ons gaan beskuit maak. Wat is hierdie? Daai is amandel. So wat ons gaan doen, ons gaan 'n whole grain, moenie die muesli vat nie. 'n Whole grain whole wheat beskuitjie maak met saaitjies en muesli, né? So vat hierso, ek gaan die resep op sy eie sit. Dit is eers die meel, so is 4 koppies natty wheat, dan sit 1 koppie gewone meel, jou cake flour of bread flour, dan 2 koppies whole wheat, oepsie, 50 ml bakpoeier, gooi alles in, 10 ml sout, en 10 ml bicarb. Ja, dan wat ons gaan doen is, ons gaan die botter insit. Dit is 500 gram botter en dan moet ons dit met ons handjies krummel. Hè? So ons gaan hierdie video nou weer lekker vinnig sit. Hierdie resep vat baie lank, so ons gaan dit stuk doen. En ons kan sommer hier soos 'n koppie oudsok, ons gooi die koppie oudsok in. En 1 koppie oud. So ek gaan die resep in elk geval later opsit, maar daai is so lank die begin ingredients. Nou gaan ons dit